die gave van hierdie gemeente is seker amper soos die seuns van Issaskar in die Bijbel, wat hulle die vermoë gehad om die tekens van die tyd te lees. En ek dink dit is waar Mosaïek vandag is. Ons allemaal weet dat die land het verander en daar is soveel uitdagings, en te midden van hierdie uitdagings weet ons dat die Heere wil ons hier hê, en dat hierdie gemeente moet op hierdie tyd, maar ook op hierdie plek en op hierdie manier moet dit daar wees. It's been almost 10 years now that I've had the privilege of sharing in the ministry here at Mosaïek, and it's been one of God's most special gifts. I value the creativity and the excellence with which ministry is done here. I've really appreciated how Mosaïek seeks to provide a safe space for people to explore their faith. But most especially, I value the way Mosaïek invites people onto a transforming journey with Jesus Christ. That not only are we born again, but we can learn to live again. Mosaïek is een van my gunsteling plekke. As ek saam met die gemeente wil reis die toekoms in, is daar geen ander plek as Mosaïek nie. Mosaïek is bereid om risiko's te vat. Mosaïek is bereid om die Here se stem te hoor op vars en nuwe maniere. Die enigste manier hoe mens groei as jy bereid is om sulke dinge te doen. Wil jy dit ook nie saam met my doen nie? Hierdie gemeente is deur God geroep om Suid-Afrika se landskap te verander. In die hart van een mens wat die droom wou hê, tyd het verloop en die droom gegroei, soos die droom met sy hart met homself bly stoei. Sou hy oor die afgrond trap met die vlekke wat hy self sou maak, vrees sou in hom minloos raak, en die hoop in sy droom sou dit waar maak. Thank you.
Die Express & Hope Careboxe bied vir ons as mosaïkers die geleentheid om iets van Godse liefde, sy genade en hoop met mense te deel tydens die feesseisoen. Verlede jaar se terugvoer van dankbaarheid was absoluut oorweldigend. As ek nou aan twee stories moet dink, een in Claremont, die ouma wat haar kleindogter groot maak en jaar na jaar nie 'n kersgeskenk vir haar kan gee nie. Maar by die Express & Hope Carebox kon sy items uithaal en toedraai en vir haar kleindogter gee as 'n kersgeskenk. En dan die vroukie in Zandspruit. Sy sal boks oopmaak en sy trane uitgebars en het vir ons gesê dat dit die eerste keer in 4 jaar wat sy weer 'n waslap besit. Iets wat so algemeen is vir ons, maak die wêreld se verskil in iemand anders se lewens. Ons nooi julle uit om 'n boks of bokse te vat en te vul met toiletware en bring dit terug na Mosaïek. Hierdie jaar is daar ook 5 geleenthede waar ons saam kan dien en saam bokse te kan uitdeel. Besoek gerus ons webtuiste en registreer as jy een van hierdie geleenthede saam met ons wil meemaak. Ons is gemaak om goed te doen. Ons is gemaak om saam goed te doen. Kom dien saam met ons en kom maak saam met ons 'n verskil. As 'n gemeente gaan dit vir ons by Mosaïek oor 'n lewe in verhoudings. Om dieper te groei in ons verhouding met God. Om nader aan mekaar te groei in liefde. En om met hoop verder te gaan in ons wêreld. Nou hierdie is 'n lewenslange reis. Dit is groot en omvangryk. Die fokus van ons lewe in Christus. In die kursus Eerste Tree met Mosaïek gaan ons verken hoe om eerste tree te doen. Om dieper nader en verder te kan gaan.